Weet ou Spike sê vir my sy vrou wil hom los oor sy 'n nagmerrie gehad. Wat? Ja. Sy droom glo hy val in 'n mynskag af en sy skree: "My man, my man!" En nou Spike wat gelê en slaap, het skrik toe so groot dat hy opspring en in die kas gaan wegkruip. Ek neem haar nie kwaadlik nie. Ja, Spike het seker maar net geskrik is af. Ek vertrou daai man glad nie. Sy oë sit te naby aan mekaar. Nou wat het sy oë nou daarmee te doen? Hy kyk nie. Hy loer. Het hy al vir jou geloer? Het al. Oh, En vir jou bakkie. vir my bakkie. Loer hy vir my bakkie, ek sal sy longe knoop. Maar hy kan maar vir jou vrou loer. Hoe nou? Gee jy glad nie meer vir my om nie. Kan enige man nou maar net sommer na my loer. Nee, maar wag nou so 'n bietjie. Ek weet nie hoe kry jy dit reg nie. Ek vertel jou van 'n ander ou en binne 'n paar sekondes sit ek in die dogbox. Mans is almal eners. Hoe laat eet ons? Sodra jou pa hier is. Oupa is terug. Dit kan ons hoor. Enigste antwoord is nou 'n rubberhekpaal. Of 'n rubberkar. Kom kry nie vir hom kontaklense as hy nie 'n bril wil dra nie. Nou, dit sal nie help nie. Hy ry waar hy kyk plaas dat hy kyk waar hy ry. Ja. Dis waar, oupa het amper nou die dag vir Bessie Bason raak gery. Ja, maar deesdae weet se mense ook nog nie of daai meisiekind besig is om uit haar klere uit te klim of daarin nie. Hendrik. Hallo pa. Was pa se mik weer so 'n bietjie uit. Nee man, is daai vroumens hier oor in die straat wat my aandag net vir 'n oomblik afgetrek het. Net toe ek by die hek wou inry, toe kom sy daar by sy paadjie verby. Het sy sjans al gehad, oupa? Nee, so groen en wit gestreepte blouse en wit mini skirt met 'n groen belt en 'n braas strikbakkel, wit skoene en 'n groen handsak. As jy die een nie ook so half vasgesit het nie, dan sou jy nie so maklik afgeval het as 'n mens net daaraan raak nie. Hy was vasgeskroef. Ja, half as jy my vra. Daar behoort 'n wet te wees teen vroumense wat hulle heupe swaai as hulle loop. Ek gaan opskep. Hendrik, jy moet daai een weer gaan vassit. Net nou dink die posman ons is nommer 9 in plaas van nommer 19. Ja, dis goed. Dan kry ons minder van daai koeverte met die venstertjies. Hoop jy. Jy het die rekeninge gepos. Pa, Het jy alweer vir pa gevra om dit te doen? Ek het hom gesê hy maak 'n fout. Het pa dit gepos? Amper. Wat bedoel pa amper? Ek wou. Maar dit kom daarvan as 'n mens vir iemand anders ter werk gee wat jy self moes doen. Waar is dit nou, pa? In my kabeljou. Eens gaan haal dit. Ek sal dit môre self pos. Hendrik, weet jy, as ek nie alles self in hierdie huis doen nie, sal niks gedoen word nie. Ek moet dit los dat hulle die krag en die telefoon kom afsny en die TV terugvat. Dan sal jy miskien iets doen. Wat is vanaand op TV? Jy weet wel, ek kan alles terugvat, net nie die TV nie. Hoe sê pa nou? Nou, waaroor gesels ons dan by die werk? Die weer. En dan moet ek ook weer slaappille drink, net om my vaart te kry. Wimpie. Wimpie! Ja, pa. Jong, spring jy nou weer so dan kyk jy of jy op jou bas kan sit. Sorry, pa. Vang. Gaan skroef terug daai ding. Gebruik daai metal threads in die rooi boksie in die garage. Het die pa alweer voor oupa ingery? Man, maak soos ek jou gesê het. Deel jy alweer jou werk uit? Ek delegeer. Ag man, dis maar net 'n smart woord wat beteken ek is te lui om dit self te doen. Wimpie, Wimpie. Ja, pa. Jou pa gaan hierdie velle van jou landingsstrook aftrek. Ag, nooit, oupa. Pa sal vanoggend 6 uur hier weg. Hy het 'n lekker uitstapie in die vars buitelug gaan bederf met golf. Ja, hals oor kop van tonne. Gaan speel sommer daar by die klub tussen die members. Blyk sy eers begin met pat-pat. Wanneer begin die stoei, oupa? Nou, dis hoekom ek jou geroep het. Ek wil nie die begin mis nie, gehaal my bril. Hier is hy, oupa. Dankie. Gaan jy nie stoei kyk nie? Nee, oupa. Ek is besig om my model van 'n cheetah te bou wat ek by Tannie Pop gekry het. Wat is 'n cheetah? 'n Jet, die boere Mirage. Huh. Vandag se laities. Bou aeropleintjies as hulle na 'n lekker fight kan kyk. Ja, was dit? Hallo meneer. Nou meneer. Hallo. Hi, ek is Harry, my man en Tom en Dick. Ja. Ja. Dis daai 4 stuk sitkamerstelle, flamenco plus koffietafel. Ja, seker. En daai gemakstoel is seker Executive Deluxe. Ja, seker ook. Wat wil julle nou eintlik hê? Net u samewerking meneer. Teken net hier asseblief. Nou, toe, ek weet nie wat se soort waspoeier ons gebruik nie, julle kan nou maar loop. Ons sal gou wees meneer. Toe, vat. Hey, wat vang julle nou aan? Ons repossess net dit waarvoor u geteken het meneer. Nee, maar, o! Hoorie, daai cheque is vanoggend gepos. Ek het gister vergeet. Ons hoor daardie storie baie meneer. Nee, maar genuine. Ag, toe maar oom. Ons bring al hierdie furniture terug sodra ons die checkie gekry het. En natuurlik deur die bank is. Jy weet, once bitten, twice shy. Wimpie! Nou, oupa. Het jy glue gesnyf of wat? Nee, wat gaan hier aan, oupa? Hulle het kom repossess. Wat? Hoekom? Die kinders vind dit altyd die moeilikste om te verstaan. Wat? HP. Dit moet eintlik BC wees. Buy now, cry later. Hey, ho, wag net hier. Kyk, daar staan flamenco plus koffietafel. Nie koffietafel plus bier, chips en peanuts nie. Daar is hy meneer. Dankie. Jou ma gaan slange vang. As jou pa se golf nie sy dag omgekrap het nie, gaan jy die sitkamer in beslis nie. My ma gaan net so vies wees. Erger. Sy gaan nog worry oor wat Betty Lans aan te sê het. Sy mis niks wat na skinder ruik nie. Betty Venter, die vinnigste mond in die weste. Ja, oupa moet sien. Daai gordyn by haar voorste venster. Van al die loer het dit hulle permanente kinkel in. En dit? Wat het hier gebeur? Repossession. Wat? Wie? Sien jy nou, Hendrik? Jy moes daardie rekeninge gepos het toe ek jou gevra het. Ek skaam my dood. Teen die tyd het Betty seker al die hele dorp vertel. Oh, is vreeslik. Wat gaan ek doen? Ag, maar kan ek na Kossies toe gaan? Iewers in die Kaap asseblief. Jy laf. Jaco kom my vanaand haal vir 'n skoolfliek. Ek sal by die hek van moet val en ek wil nie eers daarna kan innooi vir koffie nie. Dis vreeslik, dis 'n skande. Nou het jy my kind ook omgekrap. Is jy nou gelukkig? Is dit wat jy aan jou familie wil doen? Die kinders hulle by die skool vir ons laat skaam kry. Dankie van Tonner. En al wat jy kan doen is om daar te staan in daai belaglike klere soos 'n waffer se Clive Rice. Clive Rice. Clive Rice speel cricket, nie golf nie. Dit maak nie saak nie, jy weet wat ek bedoel. As jy maar daai rekening gaan gepos het, maar nee. Wag nou man, stop die lorry. Hulle kan nie ons meubels terugvat nie. Dis betaal. Dis net die TV wat ek nog nie klaar betaal het nie. Hulle het alles gevat behalwe die TV. Dit kan ons sien, pa. Al wat hulle gesê het is dit die flamenco plus koffietafel en toe vat hulle dit. Hulle? Wie's hulle? Ek weet nie, ek dink is 'n Harry en 'n Tom en Dick, né? Dick. Hoe kan pa nou sommer enige Tom, Dick en Harry hier in my huis wat inkom aan my meubel staan en uitvat? Dis gesteel. Dis gesteel. My pragtige flamingo stel plus koffietafel. En al wat pa kan doen is om daarvoor te teken. Ja. En my stoel was nie eers deel van die stel nie, nou is hy ook gesteel. Wag 'n bietjie. Dit was nie 'n flamingo stel plus koffietafel nie. My stel was 'n loret en die koffietafel was apart. Bel die polisie. O nee, o. As Tom, Dick en Harry diewe was, dan sou hulle mos liewer die video en die TV gevat het. Miskien was hulle beginners. Amateurs, wat ek bietjie daai slip sien. Ek het gehoor dis hoe hulle wasmasjiene steel. Hulle kom vat die goed om dit reg te maak en dan is hulle weg daarmee. Nee, hier's 'n slang in die gras. Hoe kan pa sommer hierdie ding teken? Daar staan duidelik meneer De Wit, Tiniestraat 9. Ons is 19. Ek wou die een vaskroef pa, maar toe kom pla Koert my. Ek gaan dit nou doen. Ja, dit sal nou ons meubels terugbring. Jy weet ek is lus en trek jou basvel af. Niemand doen ook iets in hierdie huis wat ek hulle vra nie. Ja, uit die mond van meneer Delegeer. Kan pa hulle nie bel dat hulle dit terugbring nie? Dis Saterdag, stupid. Nee, ons sal nou maar hierdie naweek so moet uitkamp tot Maandag. Mams gesê het hier's geldprobleme. Tef, vat dit maar. Wat is dit? Sakgeld wat ek gespaar het, is meer as R60. Sy help om die paaiement op te maak. Ag nee, my kind. Dis nie nodig nie. Dis nodig, ma. Kyk hoe lyk ons vooruit en Jaco kom my verlaat hier. My kind, Esther. Wag nou, Hes, dis 'n fout. Hulle moes die meubels gaan terugvat het by nommer 9. Wat, pa? Ja. Jou broer het vergeet om die een terug te sit wat jou oupa afgery het. Sorry. Sorry. Jy sorry. En wat gaan ek vir Jaco sê as hy vanaand hier aankom? Slaan op, pa. Ek gaan dit nou vaskroef, pa. Soos ek die saak sien, is dit hierdie vrou hier oor in die straat wat die skuld dra. Ek sê mos daar behoort 'n wet te wees teen vroumense wat hulle heupe swaai as hulle loop. Ja, Naand, oom. ja, nou. Is 'n lekker aand vanaand, nee, oom. Wat wil jy nou eintlik hê? Vir Hes, oom. O, dan is jy seker die ouetjie wat sy gesê het ons moenie in die huis toelaat nie. Hoe nou, oom? Ek roep haar. Hallo. Hi. Jou oupa is maar snaakse oom, nee. Hy laat niemand in die huis toe wat nie bloedfamilie is nie. Kom ons loop. Dankie Jaco, dit was 'n fantastiese aand. Het jy die fliek geniet? Dit wat ek gesien het. Gaan jy my nie innooi vir koffie nie? Ek wil graag. Maar my oupa gaan ongekrap wees. Wel, dan gaan ek maar. OK. Nag. Nag. Hes? Jaco. Naand, oom. Antie, oom. Dit was 'n lekker party, hè? Ons was by die skoolfliek. Oh, dis ook nie meer wat dit was nie. Kom sit, Jaco. Hier, Jaco. Wimpie gaan kry vir jou sussie 'n stoel. 'n Koppie koffie, Jaco. Sal lekker wees, antie. As die ou oom nie omgee nie. Nee, vir wat sou ek nou omgee? Nie vir my koffie nie, Maggie. As ek nou iets drink, dan moet ek 4 uur weer opstaan. Ek gaan net vir Jaco 'n nes maak, pa. Ons ander gaan mos nou bed toe. Ja, ek is ook lekker vaak. Ons sitkamerstel is nou nie op die oomblik hier nie. En dis nie gerepossessed nie, as dit is wat jy dink. Nee, oom, ek dink niks nie, oom. Dis al wat ek kon kry daar. Nou ja, as julle my sou verskoon, dan gaan ek ook maar inkruip. Julle moet net die deur sluit as julle klaar as Jaco weg is. Ja, pa. Nag, oom. pa. Nag, en jy moet ook gaan slaap, hè. Ja, ek sal ook maar gaan inkruip. Nag julle twee. Nag, oom. Pa. Toe jong, maak wat jou pa gesê het. Ek sal nou, oupa. Toe, maak spore. Julle kan maar voor my vry. Wimpie. Hier is julle koffie. Dankie, Antie. Dankie, ma. Ek gaan ook nog maar inkry. Nag julle twee. Nag, Antie. Nag. Nag ma. Jy moet maar my broer ignoreer, jong. Hy is soms simpel. Alle klein boeties is maar simpel. Ons sitkamerstel is nie hier nie. hè. Dis hoekom jy my nie by innooi nie. Ja. Toe maar, dat ons sitkamerstel ook al teruggevat. Ons het dit nie teruggevat nie. Dis in om oorgetrek te word. O. Ek sal nie kyk nie. Sorry oom. Nou? Ek het niks gedoen nie, genuine oom. Niks. Alles Wimpie se skuld in hierdie stupid stolle. Sorry oom. Nee. Jenny, nee. Dis hierdie stupid stoele oom. Daar is hy meneer, alles nou weer piekfyn. As meneer nou net hier sal teken, dan is ons weg en meneer sien ons nooit weer nie. Dis nou teen sy meneer dalk 'n paar paemente op die TV laat glip of so. Mens weet nooit. Ons gaan 'n flamenco stel plus koffietafel. Nie? Nee, dis 'n Lorraine of 'n Lorette. Ja, Lorette en dis sonder die koffietafel. Weer eens, sorry meneer. Bring dit. Meneer Levine van die winkel stuur dit. Dis nou om op te maak vir al die inconvenience. TV dinner trays. Settle for matching colors. Baie geluk meneer. Baie geluk mevrou. Hartlik Dankie. geluk. Sê vir meneer Levine ons sê dankie. Sal so maak. Dan sê ons maar goodbye. Totsiens. En sê ek is jammer ek het so geskree oor die foon. Mens mis nie iets voor dit weg is nie. Ek wonder wat dink Betty hier langs aan. Want toe hulle Saterdag die meubels hier uitgevat het, het haar telefoonrekening die hoogtes ingeskiet. Dit kan jy weer sê. Wimpie! Wimpie! Jong, jy was gisteraand so na aan 'n pak slaas soos die dikte van 'n ballonieskaal. Sorry pa, maar ek moes net toets om te sien of hulle die regte stel teruggebring. Vat daai stoeltjies terug garage toe. Het jy al vir Hes om verskoning gevra? Hank hom nie. Arme Hes. Ek het haar nog nooit so sien bloos nie. Waar is sy? Arme kind, sy's by die ballet, maar sy sal nou terug wees. Wag nou eens, ek kan verduidelik. Wag, Hey, wat gaan met julle twee? vra hom, pa, vra hom. Wimpie? Ek het net vir Koert gesê pa, ek beloof. Maar Koert, dit is suster, pa. Ek hoor die hele storie van hoe Jaco my van 'n stoel afgevry het by Marie, wat saam met my ballet, en sy is in die handelsskool in Klerksdorp. Nuus versprei vinnig. En skinder nog vinniger. Ek sal dit How's dit pa? Ek hoor by die werk hier so baie gerepossessed gelyk of pa hulle trek. Cedric van die hairdressers bel my. Hy sê tot Male se instant loan is opgerol en gerepossess. Ja, ek weet jy kan bly wees. As sy 'n man was, dan was sy nou in gips. Slaap hy? Ja, ma. Ek weet net nie hoekom dit deesdae so lank vat nie. En hy is so klouerig. Wil my net nie los nie. Babas maak soos 'n mens hulle van die bors afneem. My kinders was almal eners, veral ou Boet. O, hy is nou nog so erg daaroor. Wat? Toe ek gaan was klaar, jy was al. Ek was so verlig toe hulle vandag die meubels terugbring. Ek was bekommerd dat dit dalk gesteel kan wees. 'n Mens mis eers iets as dit nie meer daar is. Ek weet, ma, soos my wasmasjien. Ek het 'n paar van Hendrikie se goedjies saamgebring. Kan ek dit sommer hier in ma se wasmasjien gooi? Natuurlik. Is iets verkeerd? Is jou masjien gebreek? Nee, heeltemal nie, ma. Hy het net skielik so begin rattle. Maar die mense wat regmaak het dit vanoggend kom haal. Het jy hulle laat kom? Nee, maar ou boet het. Is jy seker? Wat? Dink so. Wat probeer ma vir my sê? Dis hoe hulle wasmasjiene steel. Hy ma. Ou Boet, het jy iets geteken? Ja, maar hy is in my sak. Ja, ma. Het jy iemand gebel om julle wasmasjien reg te maak? Ek het mos hande, kan dit self doen. Wat's fout? Julle het nie meer wasmasjien nie. Hæ? Kyk hier. Fixerama Repairs. One washing machine. Thanks. En dit is geteken, dit lyk soos 'n Japanese naam. Voeling Jong. Bel die polisie. Daar kan nie baie mense met so 'n naam wees nie. Maar diefstal was nie sy regte naam opskryf. Fu Nyo. Sien julle nie? Dis fooling you. Hi ma. Fooling you. Fooling me, dis wat hulle gedoen het. Hoeveel keer het ek nie vir jou al gesê om nie vreemde mans in die flat toe te laat nie? Maar hulle het overalls en alles aangegaan. Gaan roep jou pa en moet die polisie bel. Pa! Dis reg, konstabel. Ja. Dit sal baie gaaf wees, as dit nou nie te veel moeite is nie. Ek bedoel, ons kan maar afkom na die stasie toe ook. Nee, maar goed. Dis Timiestraat 19. Goed, dankie, totsiens. Nee, hy sê daar is een van hulle karre hier in die omgewing. Ek sal dit kry. Anyway, hy sê hy sal sommer Jollie se verklaring hier kom afneem. Hulle het 14 sulke klagtes vandag gehad. Hel, maar julle is vinnig. Nant, kom binne. Ons het 'n klagte gehad. Ja, ek het gebel. Maar die klagte gaan oor u, meneer. Hier is glo vreeslike rusverstoring. Rusverstoring? Nee, het gaan oor die wasmasjien. Dit gaan oor baie dinge, meneer. Het u enigiets gedrink vanaand? Wat? Nee, ek het juis die stasie gebel oor Fooling You. Meneer, ek moet u waarsku, ek het 'n klagte gehad van rusverstoring by Timiestraat nommer 9. En as Nommer 9 sê. Hoe het jy daai een vasgeskroef? Die skroefies wou nie meer vat nie, pa, en toe plak ek die een sommer met gom vas. Jenny en Susan. Ja, soos jou gai obviously. Ek het gedink dit sou hou, pa, maar daar was niks. Ja, maar ek is lus en plak jou ster teen die paal vas. Wag, voordat hier nou regtig rusverstoring kom hier, konstabel. Ek is die skuldige. Kyk, as ek nie daai een afgestamp het nie, dan het ons nooit die probleem gehad met die flamenco plus koffietafel nie. En dan sou Dick, Tom en Harry nooit hierdie plek gekry het nie en jy ook nie. En die een sou nog daar gewees het as die vrou hier oor kan die straat. Jy weet hulle behoort iets te doen omtrent vroumense wat hulle heupe swaai sal. In elk geval, ek was die skuldige. Behalwe vir die wasmasjien. En daar is Fooling You die skuldige. En sy sê hy is nie eens Japanees nie, verstaan jy? Ja, wel, ek gaan maar liewer die rusverstoring by nommer 9 uitsorg. Dankie hier. Was het nou iets wat ek gesê het?